Here Jesus, dankie dat U lewendig is. Here, dankie dat U woord die asem is wat ons elke dag kan inasem. Here, dankie dat ons kan weet dat U skrif is lewendig en daarom bid ek dat vanoggend se woord vir ons nuut en vars sal wees. Here, dankie dat die Heilige Gees hier teenwoordig is. Mag elkeen van ons wat hier sit vanoggend, alles wat in ons koppe rondmaak en ons harte, tot kom teen mekaar kraak, Here, dat U dit sal kom stil maak met U Gees. Here, ek bid vanoggend vir die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Here, en ons gee vanoggend die allereer. Amen. Nou vanoggend gaan ek met jou gesels oor maak Jesus sigbaar. En die heel eerste gedagte wat by my opkom, was toe my kinders 'n bietjie kleiner was, en ons het 2 seentjies. En dan elke keer as ons in Crazy Store instap, dan wil hulle een van daai superheld mantels hê. En as hulle hom aan het, dan verander daai kind in 'n superheld. Ek verstaan nie 'n woord wat hulle sê nie. Hulle hardloop oral waar hulle gaan. As hulle eet, is die beweging dieselfde as 'n superheld. Hulle is 'n heel ander mens met daai mantel aan. Op 'n stadium het dit na die volgende vlak toe gegaan. En het ons heel jongste gevra, al wat hy vir sy verjaarsdag soek, hy was 4 jaar oud, is 'n hemp met Sonic op. Dis al. Hy wil net 'n hemp met Sonic op. Daar was in geen winkel dit beskikbaar nie. Ek moes dit laat kry. Ek het 'n rooie gekry en 'n blaue. Uit die aard van die saak en die blaue na 2 jaar nie meer dieselfde gelyk nie. Daai kind van ons het daai hempie dag in en dag uit gedra. Almal wat ons gesien het geweet, daar Sonic nie kuier nie, dis Sonic. Hy was erg dapper om soos hierdie ouetjie op hierdie hemp te lyk en so vinnig soos hy te wees. So wanneer ek jou vra, dra jy Jesus saam met jou? Vra ek jou eintlik, dra jy hom so dat as mense jou sien op jou lewensreis, dan sê hulle, maar hierdie persoon is God se kind. Hierdie persoon behoort ten volle aan Jesus, is so uitverkoop aan hom, dat ek dit aan hulle bewegings kan sien. Ek kan dit in hulle oë sien. Ek kan dit sien in die manier wat hulle met mekaar praat en omgaan met mense en dinge wat hulle aanpak. So hoe dra jy Jesus saam op jou lewensreis? Daar waar jy by jou huis is, by jou werk is, tussen ander mense kom en beweeg. Hoe dra jy Jesus hier by die kerk? Hoe maak jy Jesus sigbaar? Daar is daar wat ons Jesus dra, maar ons dra ook 'n klomp bagasie saam. Ons sukkel om vry te wees en dan dra ons Jesus maar swaar saam, want ons hart is swaar. Ons sukkel om vry te kom en vry te wees en vry te leef. Soms dra ons Jesus saam as 'n las. Ons weet, ons kan nie sonder hom nie, maar ons het soveel vrae. Want hoekom gebeur dit goed met ons? Hoe dra jy Jesus saam? Of is ons al op daardie punt wat ons soos Paulus Jesus intiem naby aan ons dra? Ons laat die Here toe om te sê, Here, sien reg dwars deur my. Hy het verstaan wat dit is om uitverkoop te wees. Hy het geweet, te midde van grootste pyn en seer kry hy die enigste antwoord om sy hande op te hef en nog steeds die Here te loof. Hoe dra jy Jesus? Vanoggend lees ek vir jou uit 2 Konings 2 uit en daar staan,
Die tyd het gekom dat die Here vir Elia in die stormwind in die hemel sou opneem. Elia en Elisa het uit Gilgal vertrek en Elia het vir Elisa gesê, bly hier, want die Here stuur my na Bethel toe. Elisa se antwoord was, so seker as die Here leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. Hulle is toe na Bethel toe. Die profete wat in Bethel was, het na Elisa toe gegaan en hom gevra, weet jy dat die Here vandag jou leermeester van jou gaan wegneem? Hy het geantwoord, ja, ek weet, moenie daaroor praat nie. Elia sê toe vir Elisa, bly hier, want die Here stuur my na Jericho toe. Maar Elisa het geantwoord, so seker as die Here leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. Hulle het saam in Jericho aangekom. Die profete van Jericho het na Elisa toe gekom en hom gevra, weet jy dat die Here vandag jou leermeester van jou gaan wegvat? Hy het geantwoord, ja, ek weet, moenie daaroor praat nie. Elia sê te vir hom, bly hier, want die Here stuur my na die Jordaan toe. Maar Elisa het geantwoord, so seker as die Here leef en u leef, ek sal u nie alleen laat gaan nie. Hulle twee is toe saam verder. 'n 50-tal van die profete is agterna en vir afstand gaan staan reg oor die plek waar Elia langs die Jordaan gestaan het. Elia het sy mantel gevat, dit opgerol en die water daarmee geslaan. Die water het na links en na regs verdeel, sodat hulle twee op droë grond daardeur is. Net toe hulle deur is, sê Elia vir Elisa, wat wil jy hê moet ek vir jou doen, voordat ek van jou weggevat word? Elisa het geantwoord, mag daar tog 'n dubbele deel van die Gees op my kom. Toe sê Elia, dit is 'n moeilike ding wat jy van my vra. As jy my sien wanneer ek van jou weggevat word, mag dit dan met jou gebeur. Maar as jy my nie sien, sal dit nie gebeur nie. Terwyl hulle geselshuis verder gegaan het, was daar skielik 'n waal van 4 in die perde, van 4 wat hulle 2 van mekaar geskei het, en Elia se stormwind op die hemel in. Toe Elisa dit sien, het hy uitgeroep, my vader, u was vir Israel, die strijdpaal met sy leiders. 2 Konings 2 vers 9, Elisa vra vir hom, mag daar tog 'n dubbele deel van die Gees op my kom. En toe sê Elia, dit is 'n moeilike ding wat jy vra. As jy my sien, wanneer ek van jou weggevat word, mag dit dan met jou gebeur, maar as jy my nie sien, sal dit nie gebeur nie. So hier het ons vir Elisa wat een ding van Elia vra. En in Deuteronomium 21 vers 17 staan dit duidelik dat dit gebruik in die Midde-Ooste was, dat die eerste ding, die eerste seun van die vader, 'n dubbele erfporsie ontvang. Omdat hy die eerste een is wat die manlike krag gaan voordra. En Elisa kyk na Elia as 'n mentor. En sy enigste hartsbegeerte is, mag ek die opvolger wees van jou nalatenskap. Mag ek die posisie van 'n eersteling van 'n kind onder 'n vader inneem, sodat ek die dubbele Gees kan ontvang van dit wat in jou is. Wat 'n mooi getuienis vir Elia, dat die een begeerte wat Elisa het, is niks materialisties nie, maar is om dit te kan ontvang wat Elia saam met hom dra, so nou saam met hom dra, iemand wat die Here intiem ken, mag ek 'n dubbele deel van dit ontvang. Mag ek die Here so hoor soos wat jy hom hoor. Mag ek die Here se openbarings so verstaan en sien soos wat net jy dit kon sien. 'n dubbele deel. As ons dink aan ons eie testamente, wat staan op daardie testament? Op daardie testament staan daar wat ons nalaat. Materialistiese dinge wat ons wegvoormaak, sodat die volgende generasie agter ons dit sal kan oorleef sonder ons.
Maar vandag wil ek jou vra, hoe lyk die Ander Testament van jou? Hoe lyk jou geestelike nalatenskap? Wat is dit waarvoor jy opstaan in die lewe? Wat is daar die een ding wanneer mense na jou kyk, dan sien hulle, maar die Here het binne in jou hierdie spesifieke gawe geplaas. En daardie gawe is so aanloklik en trek mense so na die Here toe, dat ek jou op jou skouer wil gaan tik en vra, kan ek saam met jou loop? Mag hierdie 'n dubbele deel van dit op my afsmeer. Want dit is so kosbaar in die liggaam van Christus, dat ons nie sonder dit kan funksioneer nie. Hoe lyk jou geestelike nalatenskap? Hoe lyk jou testament vir die Here? Jy sien, ons kan almal daarvan getuig, dat ons dikwels getoets word. Nou, ons is nou in graad 4, en met 'n skop het ek besef, jy kan nie net vandag gaan leer lees nie, jy moet sit en leer. En dit vat tyd, en dit vat ure, en dit vat voorbereiding, om door een toets te kan gaan skryf. In die lewe word ons getoets. En nou het ons 'n keuse. Ons kan sê, ek sien nie kans hiervoor nie. Ek wil nie hierdie moeilike pad van voorbereiding stap nie. Maar dan mis ons terselfdertyd uit op dit wat die Here vir ons het in daardie volgende seisoen van ons lewe. Dit is nie lekker in die woestyn nie. Dit is nie lekker om getoets te word, om absoluut getoets te word oor waar gaan vandag se brood vandaan kom. Dit vat deursettingsvermoë om te sê, Here, ek gee totaal en al oor, maar ek sien hierdie pad wat U my vat, as my voorbereiding vir daardie nuwe seisoen, waarin U my stuur. Want met 'n nuwe seisoen kom daar nuwe verantwoordelikheid, kom daar nuwe druk. Maar die Here wil vir jou deure oopsluit, en soos wat jy loop na daardie deur toe, is daar moontlik 'n toets op die pad. En Elia wil seker maak, Elisa verstaan dit. Dat met dit wat hy nou vra, kom daar groot verantwoordelikheid. Kom daar groot druk. En hy wil seker wees, Elisa is reg hiervoor. Reg in die Bybel word mense dikwels 3 keer getoets. Naomi het vir dit 3 keer kans gegee om terug te keer na haar eie land en haar eie mense toe. En 3 keer antwoord dit, ek gaan met U saam, want U mense is my mense, U land is my God, U God is my God. En dit is waardig om die nuwe seisoen van haar lewe te betree. Jesus self in die woestyn wil 3 maal weer die Sabbat versoek. En Jesus wat weet, wat wag aan die ander kant van die woestyn, kies nog steeds om die toets te slaag. Hy ken die skrif, hy ken die waarheid, hy ken sy roeping. Hy weet dat na die dood is daar 'n opstanding. En Jesus is waardig. So Elia vra vir Elisa, 3 maal, bly hier, want ek is op pad na die volgende plek toe. Ek is op pad na Bethel en Jericho toe, dis deur die woestyn, bly jy maar hier. Hy het alles probeer om Elisa af te skud, maar hy kon dit nie regkry. En hy het Elisa om saam beweeg na die Jordaan, die beloofde land toe. En hy het keuse gehad om sy oë te laat oopmaak vir dit wat die Here wil doen. Mag ek 'n dubbel soveel die porsie ontvang van dit wat die Here op jou lewe gesit het, Elia. Ek kan sien met my oë die verskil wat jy in die wêreld maak. Ek wil die aflosstok, die oorneem en ek wil die reis verder hardloop.
dubbelt soveel. Wat 'n ongelooflike hartsbegeerte om te hê. Dit is eintlik om te sê, my begeerte is om so naby aan die Here te kom, dat ek elke dag 'n nuwe dimensie van hom sal sien, 'n nuwe openbaring van hom sal ontvang. Maar soos 'n atleet vat dit dissipline. Dit vra van my om elke dag seker te maak, ek sit stil by die Here. Ek hoor wat hy sê. Ek wil sien wat hy sien. Ek wil praat soos wat hy praat. Elia was waardig. Die Here self het hom met 'n stormwind kom opdaag. Daar was 'n bal van vuur, die symbool daarvan dat hierdie man 'n lewe van oorwinning geleef het. Hy het verstaan dat hy is meer as 'n oorwinnaar, nie deur sy eie krag nie, maar alleen deur die Gees van die Here. Ek en jy is meer as oorwinnaars, nie deur ons eie krag, maar deur die Gees van die Here. En die vuur, die symbool daarvan dat God is by ons. Die Heilige Gees brand binne in elkeen van ons as 'n onblusbare vuur. Die vraag is, hou ons hierdie vuur aanvoer of probeer ons dit self doordruk? Hoe lyk die vuur binne in jou in die evangelie van Jesus Christus? Dra jy dit, leef jy dit, deel jy dit uit? Elisa kon die mantel van Elia neem. En hy kon dit opsit en die ander profete kon sien. Hier is die opvolger van Elia. Hier is die een wat bereid was om te sê, dit wat hy gedoen het. Ek het 'n begeerte om dit selfs meer effektief en nog kragtiger te doen, deur die Gees van die Here. Want met elke generasie kom die Here en hy kom doen iets nuuts en iets vars. En daarom is dit so belangrik dat ons sal seker maak, wat is die mantel wat ons dra? Want dis die mantel wat ons oorgee. Watter mantel dra jy? Is dit die mantel wat spreek van, uit my eie krag kon ek hierdie doen, en ek was die superheld in die storie? Of sê jou lewe, getuig jou lewe daarvan, slegs deur die Gees van die Here. Slegs deur sy genade is ek waar ek is. So wat is dit wat jy vanoggend vra? Vra jy vanoggend vir die Here, mag ek 'n dubbele deel van die Gees ontvang, sodat ek die ligvakkel van die evangelie in 'n donker wêreld kan dra? Wat vra jy vanoggend? Is jou hartsbegeerte om hom so goed te ken, dat wanneer jy bid, jy so bewus sal wees van sy teenwoordigheid, dat jy sal sien hoe hy jou omring met 'n muur van vuur, hoe hy jou veilig hou en beskerm, en hoe hy jou uitstuur met 'n vuurkolom in die lig en 'n wolkkolom in die dag. Hoe lyk jou bediening op die oomblik? Leef jy jou roeping? Elisa se bediening, hy bedien gewone mense en oorvernames. Hy bedien 'n arm vrou wat 'n inkomste benodig. Hy bid vir 'n Semitiese vrou vir 'n kind en later 'n kind om op te staan uit die dood. Hy help selfs 'n arme profete seun om die kop van 'n Bybel weer te vind. Wat so 'n groot impak en verskil gemaak het. En hy was gemaklik daarmee om belangrike mense te bedien. Hy gebid vir genesing vir die bevelvoerder van Naaman. Hy bedien die konings van Israel, Juda en die Arameërs en hy gee die woord van die Here vir hulle. Hy gee die harde waarheid. Hoe moeilik kon aan? Hoe lyk jou bediening? Diep binne in jou is daar 'n onskatbare skat. Dit wat die Here net in jou geplaas het.
En met elke draai van die lewe wat ons loop en met elke tree wat ons gee, het ons die keuse te maak om die skat wat hy binne in ons geplaas het te deel met die wêreld. Hoe lyk jou bediening? Elisa het steeds 'n keuse gehad. Die mantel het nie net op sy skouers geval toe Elia opgeneem is nie. Die mantel het daar gelê. En Elisa moes kies, gaan ek hierdie mantel optel? Gaan ek hierdie mantel optel? Gaan ek hierdie bediening optel? Is ek regtig bereid daarvoor om 'n verskil te gaan maak in 'n gebroke wêreld, om nie op te staan vir die waarheid wat bitter minder hoor? Vanoggend wil ek jou vra. Die mantel van Jesus Christus lê voor jou voete, gereed om opgetel te word. Gereed vir jou om te sê, om op te staan en te sê, ek sal dit wat Jesus reeds kom doen het, voortsit. Ek sal dit wat hy in my hart geplaas het, gaan leef en daarvan getuig. Ek sal kies om gehoorsaam te wees, selfs wanneer dit moeilik is. Ek sal kies om op te staan en te gaan bid vir iemand wat dit nodig het. Ek sal kies om stil te sit en te luister na iemand se verhaal, selfs aan wanneer dit nie tyd het. Tel jy die mantel op? Want uiteindelik is die boodskap van 2 Korintiërs 2 dat mense jou raak sien vir jou nalatenskap. En die vraag is, watter mantel dra jy? Die mantel wat getuig daarvan dat jy 'n lewende brief is van die een wat ons vooruitgaan. Mag jou lewe daarvan getuig dat jy hom intiem ken, dat jy die Here so naby aan jou dra, dat ander mense die strydwaans van vuur in jou kan sien. Mag jou lewe ander mense se oë oopmaak vir dit wat God ook in hulle lewe wil doen. So ek gaan bid dat julle jou oë sal sluit. Here Jesus, U ken elkeen van ons 'n unieke persoonlikheid. Here, U het elkeen van ons spesiaal aan mekaar gewewe in ons moederskoot. En daarom bid ek vanoggend dat daardie roeping en daardie skat wat U in elkeen kom plaas het, Here, dat ons vandag daardie mantel sal opneem en sê, Here, ek sien kans. Maar Here, ek bid so met 'n dubbele porsie van die Gees. Here, mag elkeen se lewe getuig daarvan dat ons 'n lewende God het. Here, mag die siekes om ons gesond word, omdat die teenwoordigheid van U op ons so sterk is. Mag mense wat net aan ons skouers raak, voel word hartig gesond, omdat U teenwoordigheid op ons skouers rus. Here, mag ons elke dag kies vir U teenwoordigheid, hoe enigiets anders. Daarom bid ek vanoggend vir elkeen se mantel. Here, laat ons dit dra met die verantwoordelikheid wat U dit vir ons gee. En mag ons opgewonde en met 'n onblusvolle vuur hier uitstap vanoggend. En ons gee U al die eer. Amen. Ek gee